Goeiedag vriende, ons is by dag 3 van ons oordeenkings. Iemand het eendag geskryf dat die psalms die geloofspore is van geloofsgenerasies lang gelede. Geloofspore waarin ons as gelowiges vandag in hierdie tyd waarin ons leef ook kan hierdie gelowiges kan navolg. Dit gaan oor die lewe met sy vreugdes en teleurstellings. En alles het 'n bepaalde voetspoor dan in ons gemeenskap, in ons geloofsgemeenskap en dan ook in die familiestrukture. En juis hierdie voetspore daag ons geloof daagliks uit. Maar die psalms gee aan ons geloofswoorde waarmee ons ons vrees teenoor God kan verwoord. In Psalm 120 spreek die digter sy vrees uit oor die toekoms, waar hy vir die Here sê, Here, hoe lank moet ek nog as vreemdeling woon? Hy verwoord sy kommer oor die veiligheid van sy familie en sy vriende. Dit lees ons in Psalm 122. Maar ook die bekommernis oor die dood self in Psalm 16. Maar die psalmdigter sit nie in sak en as nie. Sy gebede gaan oor in aanbidding van vertroue. Hy sê ons stel elke dag ons vertroue in die Here. Vertrou op God. By God is daar troue liefde. By God is die verlossing seker. Die psalmdigters omarm hulle eie duisternis, hulle vredes, hulle vrese. Maar in dieselfde asem omarm hulle hulle geloof en hulle vertroue in God. Daarom dat die psalmdigter in enige lewensomstandigheid kan bid. Here, ek behoort aan U. Die Here is altyd by my, daarom sal ek nie struikel nie en van God en geloof afvallig word nie. Kom ek bid 'n gebed saam met jou. Here, U woord gee hoop aan die nasies. Mag U hoop, Here, deur ons gee. Amen.